Ek was 31 jaar in diens gewees van 'n staatsorganisasie wat betrokke is met langafstand passasiersvervoer. Ek is op 17 Januarie hierdie jaar meegedeel dat ek van Johannesburg af oorgeplaas word na Noord-Kaap toe met onmiddellike inwerkingtreding, waar ek al die stasies tussen Klerksdorp en De Aar moes beheer vir dieselfde salaris. My huis in Johannesburg was lankal reeds betaal. Ek het twee seuns, een op universiteit en een op hoërskool. Dit was my net onmoontlik om sommer so net op te pak en oor te begin. Ons gesin en familie het besluit dat ons hierdie saak in gebed na die Here toe moet vat, want uit onsself sal ons nie daartoe in staat wees om die regte besluit te neem nie. Op die einde van die dag het ek toe besluit om te bedank, want die finansiële impak om te trek en oor te begin en die ontwrigtings wat daarmee gepaard gaan, was vir ons net nie aanvaarbaar gewees nie. Ons het op die Here vertrou, want ons weet in Suid-Afrika is dit vandag nie meer maklik vir 'n man wat amper 50 jaar oud is om weer vinnig werk te kry nie. Ek was 2 weke werkloos en het toe 'n bestuurspos gekry by 'n maatskappy van 'n ouderling in ons gemeente, waarvoor ons God loof en prys. Ek is nou heeltemal uit my gemaksone uitgevat waar ek 25 jaar gemaklik was in kliëntediens en nou heeltemal iets anders te moes doen. Maar ek het ook besef dat dit die rigting is en die pad is wat die Here vir my uitgespel het en wat ek moet loop. En ek is dankbaar vir die geleentheid wat ek gekry het om heeltemal iets nuuts op my ouderdom te kan aanpak. En daarvoor vir die geleentheid wil ek vir Johan en Ramona baie dankie sê. Ek was bereid om te leer en hulle was bereid om vir my die geleentheid te gee. En daarvoor loof en prys ons die Here ook. Aan werklooses is die boodskap van hoop. As jy op God vertrou, sal daar vir jou geleenthede kom. As jy net bereid is om dit te aanvaar en te weet, vertrou net op die Here en hy sal voorsien, want ons dien 'n God van wonders. En daarop sê ek, amen.